En moenie 'n fout maak nie, modeling is 'n baie messy game hoor. Daar's baie jealousy en envy betrokke. Glo my, hierdie sash wat hier voorhang. Ek is baie Ja, gelukkig. Congratulations with Dankie, your dankie. Maar global, ek voel international. jy is gekies vir so iets. Dis net God. Die sash wat hier hang is deur God wat ek daar is. Moenie my vra hoe ek daar gekom het. Ek was onder die top 13 vir Mrs Universe, nie eens Miss South Africa nie. En Mrs Universe is die next stap na Miss South Africa. Dis 'n mylpaal. Dis hoekom ek kan my storie vertel. Is confidence en mindset en above of all is net God. As jy prayer het en confidence en jy werk jou way na jou goal. As jy net daai aspekte het, glo my, jy kan enige iets in die lewe bekom. Dit hoef nie eens modeling te wees, dit kan op enige platform gebeur. Ek is so bevoorreg dat ek vandag hier met julle kan sit en vir julle net hints te gee van waardeur ek was. Want as jy mooi moet kyk, ek is maar 'n plat gewone dametjie net die ander kant van Vredenburg en kyk waar is my gesig oral. Ek het nooit gedink dat ek sal wees. International book. Verstaan? Come on. 'n International booking author. My boek is in Canada, India, Italy, France. Hier in Suid-Afrika, Takealot, Bargain Books, Exclusive Books. Dit is net God. Ek kon dit nie en dit het vir my baie prayer, weet jy nie, voor hierdie boek gepublish was, het ek my hande gelê op hy blaaie voor dit nog in boekvorm het was en ek gesê, "Here, laat U lig deur my skyn." Amazing. En kyk, julle sit